Ons het vanoggend die voorreg om 4 babatjies te doop en dan ook Yvonne wat haar belydenis gaan aflê ook gedoop gaan word. So ek vra dan nou dat julle as ouers en Yvonne by my kom staan, Werner en Karin Lewet. En die familie kan maar saamkom, die grootouers en die klein groep wat moet saamkom. De Pre en Azel Lou. En dan Michael en Marianne Mathieu. JJ en Simone Smith. En dan Yvonne. Jy moet sommer op die punt staan asseblief dan. En die families wat moet saamkom, wat julle almal opgekeer het voor die tyd, moet asseblief ook hier wees. Dan moet julle net mooi in volgorde staan asseblief. Nee? Dis 50. Brein kan nie so lekker onthou nie. Spaas. Net hoor, is al die babies al hier. Junie, kom maar bring, wie kort nog iemand wat lyk soos 'n babietjie? Julle hier. Julle daar. En al die ouers ook kan eie net so tussendeur die hele man. As lekker om so 'n groot familie van julle bymekaar te hê. So ek gaan 'n gesamentlike formulier eers lees wat gaan oor verdoop van ouers met klein babietjies en dan ook Yvonne vir jou. Gesamentlike en dan gaan ek dit opbreek, vra aan julle as ouers en vra vir Yvonne wat ons gaan doen. So kom ek hou aan julle die formuliere voor. God het in die Ou Testament al 'n ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem dit 'n verbond. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament waarom God al sy gawes tot sy kinders se beskikking stel. By die doop bevestig God dat julle as volwassenes en julle kinders in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is en dit beteken 3 dinge. Eerstens, dat hy ons Vader is wat ons liefhet en vir ons sorg. Tweedens, dat Jesus Christus ons verlosser is. En derdens, dat die Heilige Gees in ons woon, van ons nuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan hierdie gawes van God verdien nie, want ons sonde waarmee ons gebore word, veroorsaak dat ons die ewige dood verdien. Jesus het egter die straf vir ons sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. Daarom kan God nou ewige lewe as geskenk vir ons aanbied. Nou Yvonne, vir jou aan daardie kant en julle as gesinne wat hier verteenwoordig is, word hierby ingesluit. So ook hierdie 4 klein mannetjies, Liam, Frans, Jandrey en Stein. Al verstaan hulle vanoggend ook nog niks daarvan nie. So julle as ouerpare, ek gaan gou vir julle 3 vrae hou en dan gaan ek julle antwoorde daarop kry. Ten eerste, bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Die tweede vraag, aanvaar julle die Bybel as die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk soos die belydenisskrifte dit verwoord as die ware en die volkome leer van die verlossing. En ten derde, beloof julle om julle kinders in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig. Dan wil ek net gou julle antwoorde kry. Werner en Karin, De Pre en Azel, waar is Michael? O, daar, hoe jy het omgedraai. Michael en Marianne, goed, en JJ en Simone, goed. Die familie kan maar nader staan om te kom, ondersteun. Liam de Vet, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Liam, jy het 'n pappa in die hemel wat vir jou baie baie lief is en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. Die liewe gemeente ontvang van klein Liam
as ons nuwe dooplidmaat vanoggend. Frans, Grefraaf, Lou, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Oh nee. Oeps. Ek doop. Frans, jy het 'n pappa in die hemel wat vir jou baie lief is en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. Ja. Ek dink Frans ook aan die dit maar vanoggend. Jadi kami kepingin kita kaya Jandre Matthee, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Moet jy na my toe kom? As jy Jandre, hier is dit vir jou baie lief. Al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. Ja, daai spesiale Vader, spesiaal vir jou. En die gemeente ontvang hoe klein Jandre as ons die belid mag. Stein Smith, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie dat ons die voorreg het om vanoggend hier by die doopvont te wees. Dankie dat U ook hierdie 4 seentjies nou kom merk het met water as 'n teken van die liefde en die genade vir hulle. Wil jy hulle ryklik seën en ook hierdie ouer pare om hulle kinders groot te maak. Dankie vir die families wat hier verteenwoordig is wat vas staan op die rots Jesus Christus. Word verheerlik in en deur hulle lewens, nou en tot in ewigheid. Amen. Stein, jy het 'n pappa in die hemel wat vir jou baie lief is en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. En liewe gemeente, ontvang nog 'n klein Stein. As ons nie wil dit maak. Ja. Halleluja. Goed. Kan net 'n kersie gaan steek asseblief. Yvonne, julle kan gou 'n bietjie nader staan. Hier na my toe asseblief. Hallo Marius. Goed. Yvonne, ek gaan aan jou die volgende 4 vrae waarop jy dan moet antwoord voordat dit raak met jou belydenis en volgens wanneer jy gedoop word. Ten eerste, het jy vir Jesus Christus gekies as jou persoonlike verlosser en het jy hom lief? Ten tweede, glo jy dat die Bybel die waarheid is en dat Jesus Christus die enigste verlosser is deur wie ons die nuwe lewe kan kry? En ten derde, beloof jy om deur God se genade vir die res van jou lewe getrou te wees aan die belydenis wat jy vandag aflê? En vierdens, onderneem jy saam met die ander gelowiges om vir mekaar om te gee en te sorg en so ook te help dat ons die eer van die Here sal beskerm? Goed, julle het haar kopknip gehoor, ek het haar ja gehoor en ons het die voorreg om dan ook vir jou te doop, Yvonne. Lekker as julle by haar, kom staan maar so by haar. Nee, ek gaan haar nie optel nie. Goed skaar gesê daar en like een backpack. Goed. Yvonne Boysen, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Here God, wat 'n wonderlike voorreg om deur U gemerk te word met 'n spesiale watermerk, 'n teken van die liefde en die genade. Dankie dat U dit ook in deur haar lewe kon ervaar het en ontdek,
dat U vir haar ken en vir haar omgee en vir haar sorg. En dat sy ook op hierdie punt van haar lewe die belydenis kan kom doen en gedoop kan word. Dankie dat ons weet, U is die Here van haar lewe. So ook met manlief Marius en hulle as gesin saam, dat jy hulle kom dra, dat hulle huis wat vasstaan op die rots Jesus Christus, word verheerlik in haar lewe en ook hulle as gesinslewe. En mag hulle lig so helder skyn, dat U naam verheerlik mag word, elke tree wat hulle gee in die wêreld. Dit bid ons in U naam, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Liewe gemeente, ontvang vir Yvonne, dat ook sal ingeskakel hierson, maar dan nou ook ons nuwe lidmaat. Lekker om jou hier by ons te gaan hê. Geliefdes, kom ons staan en dan gaan ons saam met jou orkes op 'n spesiale lied vir hulle sing. Dit vandag spesiaal vir jou. Ons bid vandag spesiaal vir jou. Dat God jou veilig in sy hand sal hou. En wanneer jy ook mag gaan, dat hy jou daardeur sal dra. Ons bid vandag spesiaal vir jou. Ons bid vandag spesiaal vir jou. Vergeloof om aan hom vas te hou. Vernieuwe krag om aan te gaan, as die golwe teen jou staan. Ons bid vandag spesiaal vir jou. En ons omseil met die liefde van ons Here. Ons omseil met die vrede wat hy gee. Ons omseil elke tree van jou lewe. Dat hy altyd voorspoedig sal wees. Ons omseil jou met die liefde van ons Here. Ons omseil jou met die vrede wat hy gee. Ons omseil elke tree van jou lewe. Dat hy altyd voorspoedig sal wees. Dat hy altyd voorspoedig sal wees. Kan my plekke neem en vraag dat die leierskap net na vore kom, dat ons ook kan. Here, ons verstaan iets van die dors van die aarde na water. En ook in ons geestelike lewe,
Here het ons hier nodig om die geestelike reën vir ons te kom gee. Want ons wil ons hande ophef, ons wil die naam groot maak, ons wil die eer. Ons wil naby U bly, nie ver weg van U wees nie. Gee dat ons sal terugdraai na U toe. En sal weet, U is die een wat ons liggaam, siel en gees verkoop, om te kan lewe in die teenwoordigheid. Koramduil voor die aangesig van God. Mag ons in hierdie oggend ook belewe wat dit beteken as twee nature teen mekaar opstaan in ons binneste en ons wil sê, Here, kom seën ons, kom help ons en kom lei ons om te lewe as geesvervulde mense in die wêreld. Wanneer ons die woord gaan lees en oordink, mag U self aan die woord kom. Vader, Seun en Gees. Amen. Ons gaan nou saam lees Galasiërs 5 en dan ook so kortliks 2 ander teksgedeeltes uit Paulus se briewe uit. Maar ek wil julle eers 'n verhaal vertel wat sê daar was 'n baie ryk man gewees wat 'n klomp kunstskatte bymekaar gemaak het, skilderye wat hy versamel het en so ook sy seun het begin belangstel daarin. En so het hy dwars deur die wêreld gereis en die een skildery na die ander het hulle gaan aankoop. En in daar in die tyd wat hulle gebly het, teen die mure het hierdie skilderye gehang van Gogh en van die ander ouens, Picasso en van Monet en Rembrandt en nog vele ander. En die pa was ingenome gewees om te sien hoe sy seun begin belangstel in dit wat hom ook deur die jare geënergeer het en 'n passie waarvoor hy dit gehad het. Maar so op 'n stadium toe die jongman nou so in sy young fase is, word hy opgeroep om 'n weermagdiens te gaan doen. Die oorlog het uitgebreek. En so het hy gegaan en dit was nie lank gewees nie. 'n Paar weke daarna toe ontvang die pa 'n boodskap dat sy seun in die oorlog oorlede is, terwyl hy 'n ander vriend van hom, soldaat wat gewond was, na die hospitaaltent geneem het. En dit het die pa se hart gebreek. En so verluid die verhaaltjie dat op Kersdag was daar 'n klop aan die pa se deur en toe hy die deur oopmaak, toe staan daar 'n soldaat voor hom in uniform met 'n groot pak hier onder sy arm. En hy stel hom voor en ek sê, ek is die seun se vriend gewees in die weermag. Ek was die een gewees wat hy gedra het tot by die tent. Ekskuus, want daai verbygaan, dis maar net die kunstskatte. Maar ek was die een gewees daar in die weermag, van die oorlog, wat toe hy gewond is, het die seun my gevat en hy is doodgeskiet terwyl hy my gered het. Mag ek inkom? Ek het graag iets vir u wat u moet kry. En aan die binnekant is so sê, maar ek skilder ook so bietjie. Nou nie so goed nie, maar ek het iets gemaak wat ek graag vir u wil gee. En die pa het dit ontvang en hy het dit oopgemaak en dit was 'n skildery gewees van sy seun. En geen kunstkenner sou hulle geld daarvoor wou gee nie. Maar die pa kon in daardie oomblikke sy kind se gelaatstrekke sien, sy persoonlikheid wat uitgestraal het uit daardie skildery. Was 'n rukkie daarna gewees, toe is die pa ook oorlede. En die kunswêreld het in antisipasie gewag vir wanneer gaan hierdie kunstskatte nou ergens op veiling uitgesit word. En dit was dan ook die reden gewees wat die man gehad het, is dat in sy testament het hy verklaar, al die kunstwerke moet opgeveil word. En dag en datum is bepaal, en dis uitgegee, en almal het gekom. En die afslaer het begin, en gesê, die eerste skildery wat vandag hier op hierdie veiling sal wees, is die skildery van die seun. Die man wat nou oorlede is sy seun. En nou het hierdie ouens gekom en gesê, vir hierdie kunstwerke van miljoene rande, het hulle gekom en gesê, wie wil nou so 'n skildery hê? Kan ons net aangaan met die belangrike dinge in die lewe nie? En die afslaer het gesê, nee, dit is belangrik, hierdie ene moet eerste. Wie gee vir my $100 sodat ons kan begin met die biewerk? En op die ou einde het almal net stil geraak. Daar was so 'n doodse stilte gewees.
Niemand was bereid geweest om eers $100 te bied op hierdie skildery nie. En toe die afslaer maar weer begin, en hy het gesê, wie gee my aanbod? En daar was 'n opmerking geweest, so half sinies, dis net die skildery van die seun, vergeet dit en kom ons gaan aan na die belangriker sake. Die afslaer het gesê, nee, ons moet eers hierdie skildery verkoop. En sy woorde was, now, who will take the sum? Uiteindelik het 'n vriend van die ou man $100 gebied daarop. Niemand verder, stil. En soos dit in veilings werk, het die afslaer op die ou end gesê, vir die eerste maal, vir die tweede maal, derde maal, so. En toe daar 'n gejuig uitgebreek onder die skare mense wat daar was, die kunstkenners en kunstverslaamaars, en gesê, yes, nou kan ons begin. En die afslaer het gesê, ons is klaar met die veiling. Nou ja, toe is die ouens nou redelik opgewonde en kwaad, en hulle wil te weet, gee vir ons verduidelik, hoe dit dan is. Daar's al die kunstskatte hang daar teen die muur, dit staan hier rond. En hy sê, volgens die ou man se testament het hy verklaar, dat die een wat die seun koop, kry alles. Die een wat die seun koop, kry alles. Nou ek dink nie dit is vir jou te moeilik om hierdie deur te trek na die geloof toe. As jy die seun van God het, Jesus Christus, as jy hom aangeneem het in geloof, dan kry jy alles. En vanoggend gaan ons 'n bietjie kyk na die alles. Net so 'n klein stukkie daarvan. Van die alles wat God vir ons kom gee. As ons vir hom erken en hom het as Here en Verlosser van ons lewe. Kom ons lees kortliks saam. Galasiërs 5 vanaf vers 16. Paulus is besig om te praat oor twee nature in die mens. Hy sê wat ek bedoel is dit. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word, dan sal julle nooit soog voor begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil. En wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar. En daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruis. Ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons bly net daar by Galasiërs, jy kan hom so ooplos, en dan gaan ek net so twee ander gedeeltes vir ons bylees. In Romeine 8 vers 9 tot 10 sê Paulus die volgende: julle word egter nie deur julle sondige natuur beheers, dieselfde taal, selfde metafoor, maar deur die Gees, want die Gees van God woon in julle. Omdat Christus in julle is, gee die Gees aan julle die lewe op grond van God se vryspraak. En dan in Efesiërs 2 vers 1 tot 5 net so grepe daaruit. Paulus sê in sy redenasie, julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voor in julle lewenswyse gekenmerk het. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers. Vers 4, maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Vers 5, deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ons lees tot sover. Geliefdes, miskien net, ons gaan praat oor Jesus plus niks is gelyk aan alles, met vraagteken en uitroepteken. Hoop ons sal aan die einde van die oggend 'n antwoord daarop kan hê wat dit vir ons beteken. Maar die eerste is, aan die land van daardie voorbeeld wat in die begin gebruik in die storie, is wie die seun het, kry alles.
En ons gaan dit probeer beantwoord met hierdie vraag. Wat is hierdie alles? En ons weet, ons kry alles as ons verhouding met Jesus Christus leef, as verlosser, as jy hom ken. En uit daar van die saak sal, as ek vir julle moet vraag, Galasiërs 5 sal vers 22 tot 23 dalk vinnig by julle opkom en sê, ja, die vrug van die Gees is. En dan kan jy daai 9voudige vrug mos nou sê, nie waar? So dit is baie maklik. Maar Paulus gaan verder en hy sê, daar's meer as dit. Daar's 'n lewe voordat jy tot bekering gekom het, voordat jy Jesus as seun van God gekry het, en 'n lewe daarna. En wat is dit wat ons dan kry as daai oorgang plaasgevind het van 'n lewe buite die Here na 'n lewe saam met hom? Nou die volgende vraag dalk al by jou ook opgekom in jou lewe. Wat van die sonde of die voortgaande stryd van die sonde in ons lewe? Dis dan nog daar. Hoe werk die dinge wat Paulus hier sê? Nou as ons tot bekering gekom het, is ons nou op ons eie, moet ons nou maar voortstoei en ons eie uitwerk. Lei Jesus ons nog na 'n lewe waar ons deur die Gees van God heilig gemaak word? Nou as ons praat oor heiligmaking, dan gaan dit daaroor dat die Gees kom en ons kom afsonder en kom reinig en in 'n nuwe lewe saam met die Vader en Jesus dan kom lewe. Dis hierdie transformasie wat in jou en my plaasvind van een gestalte na 'n volgende wat ons heeltemal anders lyk, praat en doen. Verander om soos Jesus te lyk. Nou as ons hou dat ons uit genade gered is, wat ons daar in Efesiërs 2 vers 5 gelees het, hoe word ons dan heilig gemaak? As die Here ons uit genade kom haal het uit een toestand na 'n volgende, hoe vind die heiligmaking plaas? Nou geliefdes, Paulus se argument in Galasiërs 5 is duidelik. Dis die Heilige Gees, die Pinkstergees wat uitgestort is op Pinksterdag wat ons help daarmee met die transformasie na die oorgang van die een gestalte na die volgende. Hy staan ons by om sonde in ons lewe te oorkom. Deur die krag van die Heilige Gees word ons verander en word ons nuut gemaak. Iemand het in wat ek raak gelees in die week sê, saved by the power of Christ, sanctified by the power of the Holy Spirit. Die opdrag is duidelik, as julle daar in vers 16 net kan onthou, daar gestaan, Paulus se oproep, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Wandel deur die Gees, sê die ou vertaling. So dit is die opdrag. En dit is wat God van jou en my vra. Dit is sy standaard vir mense wat gered is deur die krag van Christus en deur die Gees geheilig is. Dat ons sal lewe deur die Gees. Anders sal lewe terwyl ons hier op aarde is. Maar nou dadelik, doetjie. Daar is egter 'n ander realiteit. En ons noem dit die realiteit van sonde. As dit nie dan as sonde is daar teenoor die nuwe lewe in Christus, dan kom Paulus en sê, wees bedag daarop, daar's twee nature. Hy skryf daaroor. Dis 'n stryd wat plaasvind binne in ons lewe. Die sondige natuur aan die een kant en die geesbeheerde natuur aan die ander kant. En hy is glashelder daaroor. Paulus draai nie doekies om nie. Hy sê dis daar. Maar hy sê hierdie belangrike ding. Hierdie twee nature, die sondige natuur en die natuur wat deur die Gees beheer word, kan nie in een liggaam saam wees nie. Onmoontlik. Daar is die konstante stryd. Want dit wat die sondige natuur begeer, en dit wat die Gees van God in jou en my lewe begeer en wil doen, staan lynreg teenoor mekaar. Kan ons gou oefening doen? Almal wat hier op die punt sit, van hierdie blok, staan julle op asseblief. En almal wat op hierdie punt sit, staan julle op asseblief. Ja, die punte. Goed. Reg. Nou draai gou na mekaar toe. Okay. Hierdie blok se mense staan lynreg teenoor hierdie mense se blok. Ag, die blok se mense. Ja. En julle het niks met mekaar, hier is 'n skeiding tussen julle. So staan dit soos twee partye teenoor mekaar. Dankie julle kom as dit. In jou en my lewe is dit so, die sondige natuur en die natuur wat deur die Gees beheer word, staan teenoor mekaar. Daar's geen koneksie nie.
Daar's niks wat ons by mekaar trek daardie twee nie. En dis waarom Paulus sê, dis onmoontlik dat dit in een liggaam so kan wees. En daarom verduidelik hy, hoe lyk die een natuur, die sondige natuur, en die sonde, dat ons bewus kan wees daarvan, dat ons kan sê, dit is soos dit lyk. En daarom kan ek gevra, noem vir my klompie sonde op. Vloek, moord, diefstal, lees, enigiets? Skinder, great, yes. Afgoderij, yes. Begeer, nog? Verraad. Oké, dankie. Nog? Afgunstig. Jaloers, right, dankie. Nog, gooi nog? Ken jy nie sonde? Ons kan baie name daarvoor gee. Paulus het 'n rits hier gegee vanaf in vers 19, het hy dit opgenoem. Nou die interessante wat Paulus hier sê, die praktyk en die werk van die sondige natuur is algemeen bekend. Hy sê dit is openbaar, sê een van die vertalings. 'n Engelse vertaling sê, hierdie sonde, sin hier so obvious. Dis daar, dis oral. As jy oor die oggend oopmaak, dan staan dit sommer groot daar voor jou. As jy die kar klim, dan sien jy dit rondom jou. As jy in die spieël kyk, dan sien jy dit ook. Raak. Dis daar. En ons ken dit ook goed. In 'n minder of meerder mate is daar nog 'n stukkie van hierdie natuur in ons elkeen. Al het ons lewe verdedig gegee, wil dit lyk of daar nog iets hiervan in ons lewe vassteek. En ons ken dit goed. En ek weet waarom ek skuldig is, en ek glo jy weet waarom jy skuldig is, op 'n daaglikse basis. Daarom waarsku Paulus ons, en hy sê, as julle skuldig maak in hierdie ding, dan is julle in die sonde, en dan is die sondige natuur in beheer van jou lewe. Daarom pleit hy ernstig. Hy sê, stap weg van die sonde. Want as jy praat van wandel in die gees, beteken dit, as jy saam met die gees wandel, dan moet jy ergens ook wegbreek van daardie ding wat mense noem sonde. Jy stap weg van dit. Jy los dit agter jou. Breek met daai sondige natuur en wandel deur die gees. Anders sê hy daar in vers 21 'n belangrike ding, en ek glo ons gaan hierdie jaar nog weer by die koninkryk van God uitkom. Wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry. Dis 'n harde waarskuwing. Bly jy dat die sonde in jou lewe is, dat die sondige natuur jou lewe beheer, is dit die realiteit. Jy gaan uitmis op die koninkryk van God en die alles wat hy vir ons wil gee. Maar dit mag dalk 'n bietjie gloomy klink, so kom ons gaan uit volgende toe. Die geesbeheerde natuur. Hy sê, jy stap oor van die een, van die sondige natuur, stap jy oor na die ander kant toe, na daardie situasie waar die gees van God in beheer is in jou lewe. Dis die ware lewe, geliefdes. Dis wat Paulus daar in Romeine 8 in Romeine gesê het, ja. Wat hy gesê, dit is jy stap oor en dis waar jy die lewe kry. En ons nou gesê, Jesus plus niks, want op die ouend kan jy en ek niks op die tafel sit nie. Dis alles wat hy gedoen wat ons uit genade gered, kry ons die alles. En dis die alles, dis die alles. En dit is dus om dit baie vinnig te sê vanoggend, maar ons sal dit nog ergens weer uitspel. Die Heilige Gees is die alles wat ons kry as ons die Seun het, 'n lewe deur die Gees. Dis die alles. Want nadat jy Jesus aangeneem het, eindig daar 'n bepaalde lewe en stap jy oor na 'n nuwe lewe. En is dit jou alles, dag in en dag uit. So daarom die oproep, laat die Gees toe om jou totale lewe te beheer en sy vrug in jou lewe uit te werk. Nou die vrug van die sondige natuur is tot sy kern verrot. Baie goed wat jy net nou genoem het, en dit wat Paulus hier sê, as jy dit gaan analiseer, waartoe neig dit? Watter effek het dit? Dis dat al sleg raak, verrot raak, dit ruik nie lekker nie. Dit besmet alles rondom jou. Dis chaos. En dis die realiteit as jy daarin bly. En die uitdaging is om weg te stap daarvan. So die vrug van die Gees, sê Paulus, as hy die twee so teenoor mekaar sê, dit wat uit
uit jou lewe uit gaan straal, as die Gees van God in beheer is van jou lewe, is in alle opsigte in lyn met wat God se wil vir jou en my lewe is. So as jy wil weet, of jy konstant in God se teenwoordigheid is, en naby hom is, en oor niks bekommerd te wees nie, laat die Gees van God toe, om jou lewe te beheer. En beheer oor te neem, en jou te lei en te rig, en alles wat jy doen en sê, en die vrug is vir elkeen gegee. Lyk dit nog mooi? Hierdie vrug van die Gees is vir elkeen gegee. Jy het dit. Ek nou probeer dink in die week, maar ek dink jy nie dat rooi oplossing gesin het, dit niks te maak met you've got it, dit iets hiermee te maak het. Maar ek wil eintlik in daai frase gebruik, you've got it. Jy het die Gees ontvang toe jy Jesus Christus aanneem as verlosser. En toe jy die Gees ontvang het, het jy die vrug in volheid ontvang. Daardie 9voudige vrug wat vir ons uitgespel word, vers 22 tot en met vers 23. 9 goed, liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, dankbaarheid, getrou, nederigheid en selfbeheersing. Ken julle dit? Nee, okay, kom ons doen gou oefening. Sy dog, julle is liefde. Sakkie daar by jou is die deling, steek jou hand op. Julle is die voorste gedeelte, liefde, vreugde. Julle is agtertoe is vrede. Okay, waar is ons? Susan, daar by jou is die skeiding, steek jou hand op. Voor, is julle hierso, en julle is die agterste blok. Waar is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid. Okay, waar deel ons nou? Waar deel ons nou? Is julle daar by julle? Steek jou hand op. Right, ek het nog nie 'n naam daar nie, sorry. Julle is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, julle agterste blok, nederigheid en julle selfbeheersing. Right. Goed. Okay, kom ons begin. As ek so wys, dan sê julle, weet julle wat julle is? Ja. Okay, goed. 1, 2, 3. Selfbeheersing. Okay. Dit is maar 'n bietjie effens. Kom, gee nog my 'n bietjie volume. Johan, jy moet hom opdraai nou, ek op so. Okay. Lekker hard. 1, 2, 3. Selfbeheersing. Okay. Right. Kry die prent in jou kop, by die huis sit jy nou, sê daai blok en dit gesê. Goed. Dit is wat jy kry. Dis nie jy kry 'n stukkie daarvan soos okay, julle blok het nou net liefde gekry en dis fyn, maar die ander ag nee. Onthou net dis een vrug wat jy gekry het. Die totale pakkie. Ja, ek was verskriklik ongeduldig in my lewe toe ek jonk was, my ma kan getuig daarvan. Baie ongeduldige mens gewees. Maar die Here het dit deur sy Gees ook laat groei en ontwikkel in my lewe. Maar jy het dit klaar gekry. Gryp dit vas. So hoe dra jy uit die vrug in ons lewe? Ons moet hard werk daaraan. Dit hang af van ons effort, ons weet, bladswede en tears wat ons insit om dit meer en meer te kry. Is dit so? Nee. Nee. Die antwoord het ek eintlik klaar vir julle net nou gegee. A person bears the fruit by abiding in the Spirit and walking with Jesus. Bly in die Gees en stap saam met Jesus. Dit is iets wat jy moet huis toe van vandag moet weet dit. As jy 'n kind is van die Here, jy het hom aangeneem as jou verlosser en saligmaker, het jy die Gees gekry, jy het die volledige vrug gekry, en dan bly in die Gees, en laat hy in jou bly, deur jou werk, en stap saam met Jesus elke dag van jou lewe. So die vraag aan jou is, het jy Jesus Christus as verlosser en saligmaker aangeneem? Ken jy hom persoonlik by die naam? As jy dit doen, dan het jy die Gees van God gekry. Die Pinkstergees, dis nie net vir hoogheiliges nie. Ek is so sondig. Nee, daar is die manier dat ek die Gees van God het nie. En dit klaar vir jou gegee. En die rykdom van 'n lewe deur die Gees, daai volle pakkie het hy klaar vir jou gegee. Eien dit vir jou toe. Hoe praat die jong mense, kop dit vanoggend. Jy het dit gekry. Vat dit, maak dit jou eie. En gaan leef so elke dag. Wat gebeur? Sê vir jouself, ek word nie meer
deur my sondige natuur beheers nie. Dis 'n realiteit wat afgesny is, dis gelos, dis eenkant. Daarvoor het Jesus gesterf, daarvoor het hy alles gegee. Deur die Gees kan jy oorstap, of het jy al oorgestap na 'n nuwe lewe toe. En dan vertrou jy dat die Gees van God op 'n konstante basis jy sal vernuwe en verfris as jy in hom bly. En hy deur jou lewe. Jy kan hom beperk in jou lewe. Of jy kan hom vrye geleentheid gee om deur jou te leef, jou lewe te verander, om jou heilig te maak, en te maak soos wat God jou graag wou hê en wil hê. Sê vir jouself, ek gaan voluit lewe, sodat die Gees se vrug in my lewe sigbaar sal wees. Ons het volgende die vraag gevra, of eintlik die twee nature, gaan oor die sondige natuur versus die geesbeheerde natuur. Of, aan die vraag is, het jy alles? Jy het die alles, as die Gees in jou lewe is, en jy aan Jesus behoort. Vat dit vir jou, en gaan leef daarmee. Gaan leef ook met die wete, die verantwoordelikheid om dit te verander, te sê, en te wys en uit te leef. Te sê, getuig, en as dit nodig is, gebruik woorde, in die lyn van ons geroep, uitdaging vir die week, jou lewe gaan wys, of jy 'n kind van God is of nie. Jou lewe gaan dit wys. En as dit nodig is, gebruik die woorde, om daardie persoon ook te sê van die Here, wat in jou is, deur sy Gees. Mag ons elkeen genadig wees. Amen. Kom ons bid saam. Baie dankie Here dat ons weet, U het aan die kruis gesterf, U het U lewe gegee, het graf en dood oorwin, en het vir ons gesê, ek stuur vir julle aan voorspraak om by julle te wees, die Heilige Gees, die Gees wat uitgaan van God die Vader en van Jesus Christus, die Gees wat in ons woon, volgens die taal wat Paulus vir ons mee kom leer. En as ons die Gees het, dan het ons die alles wat Jesus vir ons beloof het. Want die Gees help ons om in hierdie lewe voluit te lewe. 'n Lewe te lewe wat is binne die wil van God. Is ons lewe nie net vir hierdie stukkie van hierdie aardse bestaan nie, maar 'n lewe wat oorgaan tot in ewigheid. Die alles, die dele aan die koninkryk hier en ook in die toekoms. Here, kom staan ons by, daar waar ons nog dit waag om die tree weer terug te gee in die sondige natuur, vrye teels te gee, en ons praat met mekaar, ons omgang met mekaar, en 'n klomp ander sondes en dinge wat ons mekaar gedoen het. Here, ons bely dit vanoggend, kollektief, kom sit ons by die voete neer. Here, kom maak ons vry daarvan, soos die water, druppeltjies op hierdie kinders se voorkoppe, is 'n teken van afwas van sonde, die verkeerde, die slegte goed. Bid ons, Here, dat U ons kom merk, en dat U ons kom skoonwas deur die bloed van Jesus. Die Gees van God kom. Ons gee vir die vrye toegang in ons lewe. Ons gee vir die alles, 100% in ons lewe, sodat ons kan lewe, kan praat, kan dink, kan doen, soos wat U van ons vra. Dankie vir hierdie oorgang wat plaasgevind. Dankie dat U dit vir ons bewerk het. Dankie dat ons uit genade gered is. Dat U ons kom vat het uit die sondige natuur, die donker, die duisternis. En ons oorgebring het na die wonderbare lig en nuwe lewe in die teenwoordigheid van die Gees, deur die Gees beheer. Aan U bring ons die lof en die eer, Vader, Seun en Gees. Amen.